As jy gister gepay het en jy weet jou geld hou nie tot die volgende einde van die maand nie, dan is hierdie video vir jou. Kom luister vinnig. Wat as jou geld nie hou tot maandeinde nie? Jy kan inkomste verdien aanlyn net van jou selfoon, wifi en rekenaar en jy het 'n risikovrye besigheid. As jy my nie ken nie, ek is Melzane en ek is 'n digitale bemarker. Ek bly hier in die Weskaap in Worcester. Dit is 'n baie baie mooi groen plekkie. Ek is baie baie lief vir hierdie plek. Maar ek het 'n tyd gelede 'n werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk nie. En die geld wat ek gekry het, was glad nie baie nie. Dit was 'n stipend gewees. En soos julle weet, is 'n stipend maar min geld en jy kan nie baie daarmee doen nie. En omdat ek druppels moet gebruik vir my oë, moet ek altyd baie geld uitgee. Die kos is duur. Ek het gesiggoed wat ek ook moes koop. Dit is ook baie duur, want ek kan nie gesiggoed, ander se gesiggoed gebruik nie. Almal sal altyd vir my sê gebruik ander gesiggoed, maar ek kan nie, want my gesig is verskriklik baie olierig, wat beteken ek moet net 'n gesigproduk gebruik wat baie sterk is vir my gesig om my gesig uit te droog. Jy is dalk 'n permanente werker en jy moet ook, daar's sekere goed wat jy moet koop. Jy moet ook dalk kroniese medikasie koop en jy dalk 'n mediese fonds, maar die mediese fonds dek nie eers alles nie. Jy moet ook bybetalings bygee. Die kos wat jy moet koop, is baie geld. Die petrol styg alweer volgende Woensdag, wat beteken jy betaal meer op jou petrol ook. En jy moet dalk elke dag werk toe ry. Jy het dalk ook produkte wat jy moet koop wat jy nie kan sonder nie. Jy kan nie afgradeer na 'n goedkoper produk nie, want jou vel werk dalk nie met 'n goedkoper produk nie. So hier is 'n uitkoms waar jy net van jou selfoon, rekenaar en wifi dollars aanlyn kan maak. Sit vir my selfoon in die comments en ek deel 'n gratis PDF met jou hoe jy dollars kan verdien net van jou selfoon, wifi en rekenaar. Dit is so maklik.